'N Boodskap uit Klaagliedere 3. En die boodskap sê: Dit is goed om van die jongs af te leer om geduldig vir die Here te wag. 'n Persoon moet geduldig sit en wag totdat die Here vir hom aandag gee. Daar is hoop vir hom wat choopstil bly. Hy moet maar die ander wang draai wanneer hulle hom beledig. Die Here laat 'n mens nie vir altyd eenkant nie. Hy bring wel hartseer, maar hy het ook medelee omdat sy troue liefde so groot is. Hy wil nie hê dat mense moet seer kry of dat hulle hartseer word nie. Kan daar iets gebeur as die Here dit nie toelaat nie? Slegte en goeie dinge kom alles van God daarbo.